Ons kyk bietjie wat is 'n akkoordprogressie. Nou is 'n baie groot woord wat eintlik nie nodig is om so groot te wees nie. Die akkoorde in 'n liedjie vorm 'n akkoordprogressie. So dit wil sê die akkoorde ontwikkel. Akkoordontwikkeling is maar basies dieselfde as 'n akkoordprogressie. Nou die akkoorde wat die meeste in liedjies voorkom, is net 3 akkoorde, glo dit of nie. Die eerste noot van die toonleer, sê nou maar 'n C. Die toonaard is in C. So jou eerste noot gaan C wees of jou eerste akkoord. Dan die vierde noot tel jy van die C af. Jy tel nie D, E, F, G nie, maar jy tel C, D, E, F. F is die vierde noot en G is die vyfde noot. So die kombinasie van die meeste liedjies is 1, 4 en 5. So sou die liedjie met 'n C akkoord begin, gaan jy ergens 'n F kry, gaan jy ergens 'n G kry. Nou net so is daar ander toonaarde ook. Dit wil sê as jou liedjie in G begin, gaan dit wees G, C en D. As hy in D begin, gaan dit wees D, G en A. Sou jou liedjie met A begin, is dit 'n A, 'n D en 'n E. As die liedjie in E begin, gaan dit wees E, A en B. Nou dis nou vinnig gesê, kom ons speel dit bietjie. C, F, G en eindig weer op die C. Nou wil ek hê jy moet dit saam sing. Ja, kom ons probeer. C, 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 F, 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 G, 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 C, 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 C. Ons begin nou met G. So die akkoorde gaan wees G, C en D. G, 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 C, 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 D, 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 eindig op die G, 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 G. Ons begin nou met D. 'n D, 'n G en 'n A. D, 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 D en 'n G, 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 'n G, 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 'n G, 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 'n G, G, G en 'n A, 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 A. Ons eindig met 'n D, D, D. As die liedjie in A begin, gaan ons die akkoorde kry A, D en E. A, A, D, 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 E en A. Ja, daar's tot liedjies wat in E begin, dan gaan jou akkoorde wees 'n E en 'n A en 'n B. Hier gaan ons. E, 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 E en A, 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 A en 'n B, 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 B en 'n E. E, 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 E en 'n A en 'n B en 'n E. Hoekom ek wil hê mens moet die akkoorde saam sing? Jy raak betrokke by jou instrument. Dis nie net die gitaar wat speel nie. Jy moet deel raak van jou instrument. So gaan skryf die akkoorde neer: C, F, G, G, C, D, D, G, A, A, D, E, E, A, B en speel 'n bietjie lekker rond.